Welkom by Roadwatch vandag en weer 'n keer lekker om deel te wees van ons land se padveiligheid en vandag wil ek 'n bietjie fokus op laagwaterbruggies hier in Windhoek en ek wil sê ook die res van die land. Ek weet die Kaokoveld onder andere. Nou ja, ons staan hier in Klein Windhoek by een van hierdie laagwaterbruggies of riviere en wat gewoonlik gebeur met die reën, water kom skielik af, môre môre, water kom skielik af, water hardloop in die riviere en dis maar mens, veral ons mans, ons wil mos met ons 4x4's daar deurry, party karretjies wil daar deurry, bly weg daarvan af. Ek sien dat Stad Windhoek het ook 'n skrywe en 'n waarskuwing uitgestuur op media, op die sosiale media, moenie kanse vat nie. Ons het reeds hierdie maand 'n lewe verloor. So kom ons wees maar net ekstra veilig as ons deur die rivier gaan. Moenie kanse vat nie. Kom ons gaan kyk wat gebeur in die res van die stad. Ek nooi jou uit saam met my te ry. Volgens Roadwatch vat ons 'n bietjie hier deur stad Windhoek op die oomblik hier diep in Katatura hier by die hof en weer 'n keer, ons begin net so vinnig, slaggate, bly weg van die laagwaterbruggies af. Die reën is nog nie uitgereën in Namibië nie en dan die volgende ding wat ons baie maal 'n probleem kry en ons verstaan is dat pendelaars op moeilike plekke staan en taxi operators sien natuurlik 'n paar dollar en dan stop hulle eenvoudig op die ryoppervlakte, hou die verkeer op en ten spyte daarvan dat daar genoeg plek is om af te trek. So kom ons werk maar net saam en sorg dat ons almal 'n veilige pad het en ons verstaan dat mense by die werk wil uitkom, ons verstaan dat mense by die skole wil uitkom, ons verstaan daai goede, maar wat ons nie verstaan nie is dat die verkeer eenvoudig moet tot stilstand kom vir een of twee of drie mense wat in 'n kar wil klim. En dan ook hier waar ons nou staan, soos jy daar kan sien, behalwe dat die pad besig is, skoolkinders. Skoolkinders is eenvoudig, hulle loop net in die pad. Daar is gereeld veldtogte waar daar gesê word moenie in die pad loop nie, dis vir jou eie veiligheid. Daar is sypaadjies, partymal nie altyd so gemaklike sypaadjies nie, maar die keuse is joune. Gemaklik loop, hospitaal toe, ongemaklik loop, bly lewe. Kom ons kyk wat gebeur in die res van die stad. Volgens Roadwatch vat ons lekker hier deur stad Windhoek en ek dink wat vir my die lekkerste is, bly maar die reën, die nat paaie, die modderpoele, maar soos ons net al gesê het, en dit bly maar 'n probleem, is uit die aard van die saak. En ons gaan seker 'n tydjie daarop maar kuier, slaggate, moenie deur laagwaterbruggies ry nie. En ek dink die ander belangrike ding, en ons praat baie daaroor, volgafstande. Ons sien gereeld, en ons het Vrydag aand weer so 'n situasie gesien, spoed en na alle waarskynlikheid ook maar volgafstande. Dit kan vir jou in 'n penarie bring. Ja, ons het nog so een oorskakeling, dan gaan ons so vinnig 'n sinopsis gee oor wat ons vandag ervaar het op ons land se paaie of op ons stad se paaie. En ons nooi regtig waar ons luisteraars sommer ook uit as daar enige iets reg oor Namibië se pad gebruik, 0851273000. En ek wil dan nou net een ding sê, as julle dink ons word nie gekyk of geluister of gevolg nie, glo my vry, ons doen. So net voor ons hier op die lug gegaan het, of op kamera gegaan het, het hier 'n man met 'n taxi verbygery en hy het gewaai en gesê, "Jesus, julle doen 'n goeie ding, ons waardeer dit." En dis presies waarvoor dit is. Ons land se paaie, ons land se mense is vir ons sacred. Jou ma se kombuis is volgende. Ek dink een van die lekkerste dinge van Roadwatch elke woensdagoggend, dis nie net die vroeg opstaan en die vars lug en die vars voeltjie klanke nie, maar is ook om dan einde van die dag Roadwatch af te sluit by jou ma se kombuis. Nou, kom ons kyk so 'n bietjie terug na vanoggend en ek dink dit gaan 'n probleem in 'n mate vir ons bly, veral met die reenseisoen wat begin het, reën wat nog voorspel word vir die res van die week. Laagwaterbruggies, riviere kom skielik net af, so asseblief moenie kanse vat nie. Ons het al self gesien, die volgende oomblik is die riviertjie leeg en net daarna dan loop hy sommer vol. Slaggate bly daarmee gepaard, so asseblief kyk maar altyd uit daarna. En ek wil sommer van die geleentheid gebruik maak, dankie vir die owerhede hier in die munisipaliteit. In die geval, ten spyte van al die slaggate in die reenseisoen, probeer hulle dit so gou as moontlik vir ons opvul, al is dit ook net tydelik met grond, waardeer ons dit. As dit reën en daar is water op die oppervlakte, ry veilig, wees versigtig. Onthou maar net weer 'n keer ook die woord aquaplane. Baie mense verstaan dit nie altyd nie. Hulle hou daarvan om met hulle kar vinnig in 'n waterpoel in te ry. Jou band maak nie altyd direkte kontak met die ryoppervlak met die teer nie. Hy is dan op die water en dit kan veroorsaak dat jy beheer oor jou voertuig verloor. Ek dink dis tyd dat ons ons koffietjie geniet en onthou volgende week op Woensdag maak ons dan nou weer so. Tot dan toe, veilig wees op ons land se paaie.